Welkom by ons video oor betaalstelsels. Ons sal ondersoek hoe hierdie stelsels ontwikkel het van handmatige prosesse tot gevorderde gerekenariseerde oplossings, wat die belangrikheid van doeltreffendheid, akkuraatheid en gebruiksgemak in moderne betaalstaatbedrywighede beklemtoon. Handmatige betaalstaatstelsels behels berekening werknemersvergoeding met behulp van loonboeke. Hierdie tydrowende proses vereis aansienlike moeite vir die kruiskontrole en versoening van data, wat dit geskik maak vir organisasies met eenvoudige betaalstaatbehoeftes. Gerekenariseerde betaalstaatstelsels gebruik sagteware om outomatiseer salarisberekeninge. Hulle verminder handmatige invoer, verbeter doeltreffendheid en minimaliseer foute met ingeboude kontroles. Hierdie stelsels word toenemend verkies vir hul omvattende hantering van salaristake. Die verskuiwing van handmatige na gerekenariseerde betaalstelsels het betaalprosesse getransformeer. Naarmate besighede groei en betaalbehoeftes kompleks raak, is gerekenariseerde stelsels die voorkeurkeuse vir doeltreffende en akkurate betaalbestuur. Dankie dat jy gekyk het ons video oor betaalstelsels. Dit is noodsaaklik om hierdie stelsels te verstaan vir die stroomlyn van betaalstaatbedrywighede in moderne organisasies, wat beide doeltreffendheid en akkuraatheid in die hantering van werknemersvergoeding verseker.